So dit is nou die 31ste Vaal Boeredag en ek dink soos wat jy deur die hek loop van begin tot einde is daar baie om voor uit te kyk. Ons het die damesprogram waar Marion Home gaan praat vanoggend wat baie opwindend is. Dan het ons Hammy Wessels natuurlik wat die MC gaan wees en hy gaan ons so stap vir stap deur die dag vat. En dan vir die kinders het ons CJ the Clown en ook al die nuwe trekkers en speletjies wat hierso is. Vir die dames het ons ook 'n damestent met ook vele vermaak vir hulle daarso en dan is daar natuurlik al die stalletjies wat hierso is waar hulle bitter baie moeite gedoen het, waar mens as boere veral, want dit is die tipiese mense wat deur die hek kom, is mense wat boere is en wat in die landboubedryf betrokke is. Dis 'n plek om verhoudinge te bou. Dis 'n plek waar jy saam kan kuier, saam kan gesels en aan jou netwerke werk. Toe ek hier aangekom het, het ek verskillende stalletjies gesien. Ons het rondgeloop. My gunsteling was die kosstalletjies. Ek dink dalk eendag ek kan dalk 'n boer word met al hierdie interessante trekkers wat hierso was. Hulle was baie groot, hierdie trekkers, so baie van hulle. So die demonstrasies is natuurlik die kern van die Vaal Boeredag. So dit gebeur tussen 10:00 en 1:00 en as jy nou soontoe gaan, gaan jy al die nuutste landboutoerusting en tegnologie sien langs mekaar, alles in 'n lyn, soort vir soort vergelyking. So as jy in die mark is vir 'n trekker of 'n implement, is dit die beste vergelyking wat jy kan maak, want alles is op een plek en dis net 'n ongelooflike geleentheid om in die land te gaan sien fisies hoe het daai implement gewerk. En as jy belangstel, kan jy ook na daai verkoopsman toe gaan of na die agent en in daai trekker self gaan klim en gaan ry of 'n afspraak met hom reël dat hulle daai trekker na jou plaas toe kom as jy ernstig genoeg is om hom te demonstreer daar. Ek kom Vaal Boeredag toe om bietjie die nuwe tegnologie te kyk en te kyk wat is nuut op die mark om mense lewe bietjie makliker te maak daar op die plaas. Die hoogtepunte by Vaal Boeredag hierdie jaar is verseker vir my heel eerstens om al ons boere en al ons kliënte te sien. Die tweede hoogtepunt vandag is verseker die praktiese demonstrasies wat op die lande plaasvind. Ek dink daar's van die toerusting wat jy nooit op 'n ander vlak of in 'n ander plek kan sien soos vandag in 'n praktiese hoedanigheid op die lande en hoe die stof so spat terwyl die trekkers en die stroopers besig is om gedemonstreer te word nie. So as voorsitter is daar baie uitdagings, daar's baie reëlings wat agter die skerms gebeur, maar daar's ook baie netwerke en baie kanale wat oopgaan, want jy ontmoet nou al die mense van al hierdie verskaffers en uitstallers en dis net 'n ongelooflike geleentheid om kontak te maak met al daai mense. Daar's baie mense wat ek glad nie geken het voor hierdie proses nie en ons is besig om verhoudinge te bou wat ook van pas op ons eie boerdery is. So ek sou sê, jy weet, dit is vir my definitief een van die hoogtepunte, maar ek dink ook as 'n mens is dit goed vir mense ontwikkeling om bietjie nuwe uitdagings aan te pak. Ek het die demonstrasies baie geniet en dan die veteraan trekkers toe hulle daarso vir ons afgesluit het. En dit is nog ietsie lekkers om te sien wat jy nie deesdae meer baie sien. My pa het baie geboer goede, so ons bly nou wel in die dorp, maar daai boer bly maar in jou bloed en goeders. So is altyd vir my lekker om so te kom en ja, ek kry hoendervleis van alles. Ek nooi ieder en elk na die Vaal Boeredag toe volgende jaar, die eerste Woensdag van Julie.